Dis 'n voorreg om jou te kan groet vandag. Verlede Sondag het ek gepraat oor Maria Magdalena en die engele. Ek wil graag vandag met jou uit Johannes 20 praat oor Maria Magdalena en Jesus. In Johannes 20 vers 14, nadat die engele gevra het, waarom ween jy? Moes sy waarskynlik uit hulle houding iets agtergekom het, want dan lees ons in vers 14, sy het omgedraai en sy het Jesus gesien, maar sy het nie geweet dat het hy was nie. Sy het gedink dis die tuinier. Sy het nie geweet dat het Jesus was nie. En 'n mens wonder amper, hoe is dit moontlik? Dis dan juist na hom wat sy so gesmag het. En hier staan hy enkele tree van haar af en sy herken hom nie. Daar's dalk 'n paar redes voor. In die eerste plek, dalk was dit nog skemeroggend, want sy het in die donker nog na die graf toe gekom. En kon sy nie mooi sien wie dit is nie. Dis hoekom sy gedink het, dis die tuinier. Tweedens, haar oë het geswem in die trane. En haar trane het dalk haar beeld wasig gemaak. Dalk 'n derde sielkundige faktor, sy het sekerlik nie Jesus hier lewendig verwag nie. Het jy al agtergekom of teëgekom dat 'n mens iemand op 'n plek kry en jy herken hom nie, want jy het hom nie al verwag nie, en dan sal hy sê, ek het jou daar gesien, jy het my bygeloop, maar nie gegroet nie, maar jy het net die persoon daar verwag nie. Sy het Jesus nie hier lewend verwag nie. Sy het gesoek na 'n lijk. Feit is, daar was iets met haar fisiese oë en haar ingesteldheid verkeerd dat sy hom nie herken het nie. En so is daar ook in ons lewe dikwels faktore, hindernisse, wat maak dat ons Jesus nie herken nie. Selfs as hy naby aan ons is. Baie keer is dit omstandighede, stryd, wat ons geestelike oë dof maak. Wat ons hom nie herken en weet dat hy naby is. Tog sê die Bybel, hy's naby almal wat gebroken van hart is. Hy's naby almal wat hom aanroep. Baie keer het ons hom gemis weens faktore, geestelik, psigies, of omstandigheidsfaktore, mense wat gemaak het, dat ek hom gemis het. Die Bybel sê, sy het omgedraai, en sy het gedink dis die tuinier. En dan vra hy vir haar, dieselfde vraag wat die engele gevra het. Vrou, waarom ween jy? Wenende kyk Maria na die een, wat self eenmal by 'n oop graf geween het. Anders as die engele, het hy trane verstaan. En ek wil hê jy moet dit vandag onthou. Jou trane, jou pyn, jou hartseer, jou smart. As daar een is wat verstaan, is dit Jesus. Hebreërs 4 sê vir ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar wat in alle opsigte beproef is net soos ons, maar sonder sonde. Waarom ween jy? Wie soek jy? Let op hy woordjie wie. Kom sê hy nie vir haar, wat soek jy nie? Want as sy na 'n lijk gesoek het, as dit 'n lijk was wat sprake was, 'n lijk is nie meer 'n wie nie, 'n lijk is 'n wat. Maar hy vra nie, wat soek jy nie? Want hy is die een wie sy soek. Hy vra, wie soek jy? En dan uit die woorde daar rondom kon jy agterkom, sy moes weer teruggedraai het graf toe, maar in vers 16 blyk dit dat Jesus nie meer langer verborge vir haar kon bly nie, hy wou nie meer nie. En hy sê net hierdie een woord, haar naam. Hy sê Maria. En sy draai terug, en sy val voor hom neer, en sy sê Rabboni. Net 2 woorde in die Aramees. Maar hierdie 2 woorde is so betekenisvol dat daar boeke oor geskryf kan word. Maria. Alhoewel haar fout was met haar oë, was daar nie fout met haar ore nie. Want sal sy ooit vergeet daardie stem, maar die dag daar in Magdala, toe sy weer eens getuister was deur demone, vir die demone gesê het, wyk, wat haar vrygemaak het, sal sy ooit daardie stem vergeet. En net die feit dat hy haar naam ken. En dit is so belangrik. In die Bybel is dit baie belangrik dat jy sal weet, God moet jou naam ken. Want ons lees in Lukas 13 van 'n verhaal van 'n feesmaal, waar daar mense wat gekom het en gesê het, ons wil ook ingaan. En die eienaar het gesê, ek ken julle nie. Ek weet nie wie julle is nie.
As Jesus jou naam ken, moet jy weet, jou naam is geskryf in die boek van die lewe. In Jesaja 43 vers 1 sê hy, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. In Johannes 10 sê Jesus, vers 3 en vers 5, hy sê, my skape ken my stem. Maria kon nie goed sien nie, maar sy kon goed hoor. Toe hy haar naam sê, draai sy om, en sy sê net hierdie een woord in Aramees, Rabboni, my meester. Dit spreek boekdele. Hierdie een woord kommunikasie, en met eens besef sy waaroor het gaan. Sy ontdek hom opnuut, nou nie 'n dooie lijk nie, maar sy word ooggetuie, die eerste getuie van Jesus wat opgestaan het uit die dood, wat lewe. En sy hardloop terug met die boodskap na die disippels wat nog in die bovertrek onbegrypvol gewag het. En sy gaan sê vir hulle vers 20, wat die Here vir haar gesê het, en dat hy met haar aan haar verskyn het. En wat het hy vir haar gesê? Jy kan dit daar gaan lees in Johannes 20. Hy het vir haar gesê, gaan sê vir my broers, ek vaar op na hulle God en na my God. Dis vir my so treffend. As ek Jesus was, sou ek dalk gesê het, gaan sê vir daai klomp lafaards, daai klomp wat my in die steek gelaat in my krisisoomblikke, daai klomp sogenaamde broers. Nee, hy sê vir Maria, gaan sê vir my broers, ek het opgestaan. En is wonderlik om te weet dat selfs mense wat Jesus so teleurgestel het, almal van hulle, behalwe Johannes, het hom in sy krisisoomblik in die steek gelaat. Maar daar is nie verwyt nie. Daar is nie verwerping nie, daar is nie veragting nie. Hy noem hulle steeds sy broers. En miskien is jy iemand wat voel jy Jesus so in die steek gelaat. Jy is onwaardig om sy kind genoem te word, nog te sê sy broer, sy suster. Maar deur sy genade en deur die oë van genade kyk hy na jou en na my. En hy noem ons nie allerhande lelike name wat ons eintlik verdien nie. Hy sê vir ons broer, suster, of nog meer intiem, my kinders. Wat 'n voorreg om so Jesus wat lewe te ken. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u verstaan. Dankie dat u ons trane verstaan. Dankie dat u nie 'n wat is nie, maar 'n wie. 'n lewende God wat opgestaan het uit die dode. Dankie dat u ons name ken en dat ons u stem ken. En nou wil ek bid, Here, dat ons as Maria ook u sal kan toeëien as my Here, my God. En dat ons ook sal herken as u ons noem by ons naam. En dat ons ook sal kan gaan met die boodskap. Ons weet hy leef. Hy het met ons gepraat. En ons met hom. En ons wil vir u sê, Rabboni, my meester. Amen. Baie seën en sterkte vir jou vir die week wat voorlê.